Doelwitte met gemeenskap. Daar's 'n ou Afrika gesegde wat sê iets soos: as jy vinnig wil gaan, gaan alleen. As jy ver wil gaan, gaan saam. Die presiese oorsprong hiervan is nie heeltemal seker nie, my bedoeling is wel, spoed is moontlik as jy alleen is, maar volhoubare vooruitgang is iets wat die beste gebeur in gemeenskap met ander mense. En dit was nogal kenmerkend van die eerste Christene. Daar in die vroeë kerk, net na Pinkster, na die Heilige Gees uitgestort het, was hulle totale eenheid en gegroei as eenheid. Hulle het deur die Heilige Gees verstaan dat die krag en die groei in gemeenskap met medegelowiges, saam met ander, gebeur. Hulle gemeenskaplike toewyding aan God en mekaar het hulle versterk en die kerk het gegroei. So dit was doelwitte met gemeenskap. Ons lees in Handelinge 2 vers 46 en 47. Hulle het almal elke dag getrou by die tempel bymekaar gekom. Van huis tot huis die gemeenskaplike maaltyd gehou. Hulle kos met blydskap en in alle eenvoud geëet en God geprys. Die navorsers Locke en Latham het in hulle navorsing aangedui dat gemeenskap juis motivering en sukses versterk. Die vraag vir ons is om te dink, hoe kan ons prestasies vier deur saam met ander doelwitte te bereik? En dalk moet jy 'n vriend of iemand vir wie jy respekteer vir koffie of tee nooi sodat julle kan begin gesels. Hoe kan ons mekaar bemoedig? Hoe kan ons by mekaar leer? Hoe kan ons saam groei? Nou, verskeie geloofsgemeenskappe het dit al reeds ingebou deur omgeegroepe of selgroepe wat hulle vorm, waar mense mekaar help om gemeenskaplik, geestelik te groei en mekaar ondersteun in aspekte van hulle lewens. Dalk het jy 'n doel wat jy graag wil bereik, of dit nou geloofsgroei of 'n projek is, en dan vra jy vir God om vir jou iemand se naam in jou gedagtes te gee, of vir jou iemand te laat raakloop wat jou daarmee kan help. Iemand wat op jou pad kom, wat die Heilige Gees vir jou sê, met hierdie persoon moet jy kontak maak. En dit kan 'n vriend, 'n mentor, 'n familielid wees. In ieder geval kan jy intussen vir God dank vir mense wat jou reeds help en vir wie jy kan of kon help. Leef geïnspireerd.